Hallo, mijn naam is Stijn en in hierdie video gaan ons kyk hoe groeigrafieke werk en hoe jy dit kan gebruik om al jou lande makkelijk met mekaar te vergelyk en te monitor reg deur die seisoen. Nou, ons gaan ook na 'n baie spesifieke geval kyk waar snywurm 'n gaarsland opgevreet het. Maar ek denk voordat daarby uitkom, die makkelijkste manier om groeigrafieke te verduidelik is om so daarna te kyk. As jy tussen jou lande met jou bakkie ry, kan jy soms kolle sien wat nie so lekker lyk nie. Hulle is miskien geel of verlep. Nou, dit is alles goed en wel, maar om die gemiddelde groei van jou land met jou oë te sien en dit met al jou lande te vergelyk op een slag, is pretty much onmoontlik. Nou, dit is waar groeigrafieke inkom. Die grading van satelliete is dat dit plante se spesiale reflectance signature kan optel. Ons vat dan al die informatie, verwerk dit en vertoon dit dan op 'n groeigrafiek. So, kom eens kyk na die snywurm geval as 'n voorbeeld. Die drie lyne wat jy hier sien verteenwoordig drie gaslande in Bredasdorp in die Weskaap. Lyne wat opgaan beteken eenvoudig dat jou lande groei en lyne wat afgaan beteken die plante is besig om af te gaan. In hierdie geval kan jy duidelik sien wanneer en watter lande die snywurm begin vreet het. Nou, jy kan hierdie selfde prinsip op jou lande gebruik. So, hoe kry jy grafieke op jou lande? Dit is eintlik baie eenvoudig. Jy vul die vorm in op farmpin.com. Soek die lande wat jy grafieke van wil hê en teken 'n buitelyn rondom hulle. Om dit makliker te maak, kan jy self spins op hulle drap. Jy sal onmiddellik gesondheid en vogbeelde van jou lande kry en groeigrafieke 24 tot 48 uur later via WhatsApp. En dit is so eenvoudig soos dit. Probeer dit self.